gaste nou is John Loxton van Flexie Vlietig, nou by hom uitkom, en professor Elaine Vlok. Sy is natuurlijk van die Clover Mama Afrika projek. Goeiemorgen aan julle. Goeiemorgen. Die Clover Mama Afrika projek, vertel ons net vinnig waar oor dit nou weer is. Dit is ons sosiale verantwoordelikheidsprojek. Ons probeer om vroue self in standhouding te kry. Ons het 29 van hulle gesamentlik kyk aan 8500 kinders en 1100 ou mense. En daar's 'n kompetisie? Ja, ons probeer karre weggee, wat ons natuurlijk by Flexie Vlietig kry. Dis twee motors, 'n gelukkige kyker kan een kry en een van ons mamas aan 'n motor kan wen. Nou daar is die kar op die skerm, kyk jy daar, ek wil graag een van hulle hê, ek wil net gou probeer inskryf. John, vertel ons, hoe het julle betrokke geraak, hoe het Flexie Vlietig betrokke geraak by Clover, en wat se dienste lewer julle aan Clover? Ja, Rabie, ons het begin in 2004 as 'n vennoot van Clover, ja. En toe het ons begin om te ontdek wat Mama Afrika ook beteken, en ons het gehou van die konsep, en dis is ons betrokke geraak het, en ons lewer vir Clover vlootdienste en vlootbestuursdienste, en dis wat ons besigheid is. So julle motivering achter is, beskou julle as die julle sosiale verantwoordelikheid as maatskappy van Flexie? Ja, absoluut, en is, jy weet, daar is het doel wat ons gemeenskapelik sien, soos die volhoubaarheid van die program, die ontwikkeling van mense, en om net 'n verskil te maak. Ek dink, dis hoekom ons betrokke daarby is. Hoewel, van 'n genoteerde maatskappy wat 'n verskil op die manier maak, dink ek is 'n oulike manier om verskil te maak. En julle skenk die twee karre nie waar nie? 100% ja. Die mamas, kom ons gaan deur die mamas. Ek dink daar's 6 mamas wat ons kan 'n foto's van wys. Ons het al 6 van ons foto's. Kom ons begin by mamma nommer 1. Mamma Annie Kwebi. Sy is van Heilbron en sy kyk na 63 kinders. En die tweede een, mamma Rina Malan. Sy kyk na 15 kinders en sy is van Pretoria. En mamma Daphne Olifant. Sy is van Woester en sy kyk na so meer as 100 kindertjies elke dag. En mamma Dora Semenya. Ja, sy is van Seshego en sy kyk na meer as 200 kinders elke dag. En mamma Lina Maluleke. Sy kyk na 25 kinders, maar met die verskil dat hulle ook liggaamlik gestrem is. Mm-hmm. En dan die laaste mamma is mamma Gabsile Koza. Sy kyk na 38 kinders en sy is in Tembisa. Maar dit is absoluut ongelooflik om te kyk hoeveel van hierdie mamas daar is in die land en wat hulle alles doen aan die. Dit, met ander woorde, eintlik is die gemeenskap self besig om na onsself om te sien, ons hoef nie noodwendig na die staat te kyk nie, lyk dit my. Wonderlik, ja, die hele gedagte is om hulle te leer om vis te vang, om nie meer tabak aan te saan nie, en daarom is ons hele projek aan die basis daarvan is leer om mense vis te vang en self instandhoudend te wees. En John, julle insette in hierdie hele projek, is julle gereeld betrokke daarby, kry julle terugvoer daaroor? Ja, ons is nou net betrokke vir die afgelope jaar. Ja. So, jy weet, ons werk maar saam met professor Elaine, ja, en haar span, wat lekker is en opwindend is altyd, soos julle kan sien. En ja, so ons, ek dink vandag is ook ideale geleentheid om sommer aan te kondig dat ons as Flexie Vlietig, is deel van ons Equestra sosiale verantwoordelikheid, ook besluit het om een van die mamas aan te neem en finansieel te ondersteun. O, julle gaan sommer een van die mamas, hoe gaan julle hierdie mama kies? Wel, ons gaan het in samenwerking met Elaine doen, en ja, dan, ek dink is opwindend, is fantastisch, om bykie terug te ploeg, daar waar het verskil maak. Een van die mamas aan te neem, ek dink is een wonderlijke gebaar van julle kant. Mag ek sê baie dankie, want jy, dit is ongelooflik, dankie John. Dit is een lekker verrassing, baie dankie. Nee, daar het julle dit. Nou, onthou nou die mamas, nee, onthou om in te skryf en gaan kyk op hulle webwerf. Skryf het neer, www.mama-afrikanews.co.za en kies een mama wat jy dink moet wen. Is die SMS dan die mama, sy naam en natuurlijk jou naam na 36761. Doe dit asseblief. Ek dink dis 'n wonderlike ding wat hulle besig is om te doen. Baie dankie aan julle twee. Dankie. Baie dankie.